Ek dink die Amerikaners verstaan nie lekker die ANC nie. Want dit is dis ondenkbaar as jy sit met Verstaan 200 jy die 000 ANC, Connie? Min, maar soms. Dis Jy maar moet lekker. Nee, jy moet net gaan dink as ek skelm was, wat sou ek gedoen het? En dan baie keer val goed in plek. Impliserende die ANC moet net polities skuif en hulle weet dit en hulle moet op goed skuif wat nie te moeilik is nie. Okay, maar die ANC wil nie polities skuif nie. Daar's ideologiese goed wat die Amerikaners op ander jy en die ANC sê nee. Maar dis die ding, is Amerikaners verstaan nie dat iemand so aan ideologie sal vasklou ten koste van hulle land nie. Dit maak nie vir hulle sin nie. Hoekom sou jy dit doen? Hoekom sou die ANC dit doen? Want vir die ANC is dit dis ten koste van die land, maar daai ideologie is definitief ten bate van hulle. Impliserende as jy sê doen afstand van BEE, dan weet ons die syfers wys ons gaan 4 miljoen meer mense in diens hê. Ons gaan werkloosheid laat sak, ekonomiese groei. Maar jy mis die sterretjie wat is, maar die kaders gaan nie meer so ryk word nie. En dit beteken die beleid soos hy nou geïmplementeer word, werk nie volgens die beleid se mikpunte neergeskryf nie, wat is hy verlaag nie werkloosheid nie, niks van dit nie, maar hy werk uitstekend vir die ANC en vir hulle klein elite.